My ma wou nie ek moes koshuis toe gaan nie. Let alone Pantera dames koshuis. Dit is 'n microcosm wat jy nooit weer in jou lewe gaan beleef nie. Ons was brainwashed. Dis tradisie. Hoe is ek so nog op die lys? Julle toetjies moet hoop julle eindig nie in die grot op nie. Dis groter as 206. Van ons verkies dit so. Vir 'n vierman kamer is hierdie plek se vibe maar plat. Mia Meyer is die ultimate sleeper. Sy is nooit op kampus nie. Maar wanneer jy haar sien, kan jy nie op haar kyk nie. Ons is verskillende mense, pastoor. Ek dink ek gaan met uittrek. Meeste mense ken net vir Kyla as die shy awkward pluggie. Maar daar's iets unbelievably sterk onder al haar gehoorsaamheid. Nie almal het hulle pas 'n kredietkaart om op terug te val nie. Ons maak die lewe vir haar net so ongemaklik soos dit self vir ons maak. Amanda wou lewe vol crazy moments hê. Dit is 'n show! Sy is impulsief, roekeloos, spontaan. Ek was 'n maan, rustig op my eie koers deur die hele al. En Amanda se wentelbaan het my ingesluk. Het ek 'n meeting gemis waar ons jou as klaskaptein gekies het? Ek dink daar's baie wat ons almal by mee kan leer. Jy's besig om te wees. Om student te wees is 'n klomp goed. Jy gaan jouself met beter leer ken. Dis drink en dans en daaroor droom. Dis panic-stricken SWAT sessies en laat aand opstelle skryf. Almal waarskei jou heeltyd. Dit gaan so vinnig verby. Voor jy weer sien is jou studente daar weg. Wat ook al jy doen, moet net nie jou oë knip nie. Life is full.